laaste dag van die tweede week van Each One Reach One en ons het gister lekker geluister na 'n praktiese voorbeeld van gebedskalender en ons wil vandag dit 'n bietjie verder vat. In Matteus 9 vers 38 sê Jesus vir sy disippels: "Bid aan die Here aan wie die oes behoort, om arbeiders uit te stuur vir sy oes." Ja, en vandag praat ons oor die bid. Die bid vir die oes. Daar is mense reg rondom ons lewe wat ons raak leef elke dag wat regtig nodig het dat ons vir hulle moet bid. Miskien is jy in 'n baie goddelike omgewing, maar as jou lewe lyk soos my lewe, dan is daar baie om voor te bid. In ons land het, as jy die radio luister, jy hoef nie baie lank te weet, daar is baie wat ons voor moet bid nie. Ons het al vroeër in die Each One Reach One reeks het Reinhard met ons 'n bietjie gesels oor 'n counterculture en hoe ons sout en lig moet wees. En ons is ook sout en lig deur in die situasie waar ons is te bid. Want as jy die oomblik wat jy begin bid, verander jou gedagtes en het jy nuwe gedagtes rondom daai situasie. En kan die Heilige Gees mens gebruik om jou gedagtes net anders te rig teenoor anders as die negativiteit wat ons so dikwels in Suid-Afrika mee gekonfronteer is, daai moedeloosheid as ons koerant lees. Die oomblik wat ons begin bid, is dit 'n nuwe, is ons net nuut in daai. Ja. En die Bybel is so prakties daar, waar Jesus sê bid vir die oes en bid vir arbeiders. So ons kan bid spesifiek daar vir mense wat nog bereik moet word, mense wat hom nie ken nie, en ook vir die arbeiders, want daar is so min. Ja, en miskien is, en nie miskien nie, ons het ook gepraat oor die opdrag wat ons het, elkeen van ons die opdrag wat ons het, Matteus 28, om te gaan, en baie keer moet jy gaan net na jou buurt, gaan net uit jou huis uit, kom net in beweging, gaan net en begin net bid. Dis so 'n lekker praktiese ding wat so maklik is om te doen. Ons het toe ons kinders klein was gereeld, ten minste eenmaal 'n kwartaal, het ons daai hele skool se kinders bymekaar gekry en ons het vir hulle plekke gegee en spesifiek hulle gehelp om te leer hoe bid ek vir my skool, hoe bid ek vir die personeel, hoe bid ek vir my maatjies op die speelgrond. Mens bid net anders wanneer jy on-site is. As jy op die speelgrond is, ewe skielik weet jy van al die goed wat daar is om voor te bid. En die oomblik wat jy stap verby al die knelpunte waar jy weet die probleme is, ewe skielik weet jy waarvoor om te bid. Hoeveel keer het ons nie al in ons land se geskiedenis gehad wat daar verskriklike krisisse probleme is nie, wat mens bymekaar kom en bid vir jou omgewing, bid vir jou omgewing se mense. Dit is ook 'n uitreik. Dit is ook waar uitreik begin. Dit is ook waar each one reach one. Dit is deel daarvan om te bid vir jou omgewing en bid vir jou omgewing se mense, bid vir jou familie. Dit is mense wat bietjie verder is, baie keer bly jou familie nie by jou nie, ons bid in jou onmiddellike omgewing en dan kring dit verder uit. Dit is hoe dit vir ons gegee is in Matteus 28 en in Handelinge 1 vers 8, waar ons bid op dieselfde manier, uitreik, op dieselfde manier bid ons vir ons in ons huisgesinne saam met ons daaglikse om die tafel gebed, ons tafelgebed, en dan ook vir mekaar, en dan ook verder vir ons families wat dalk nie by ons bly nie, ons vriende en ons gemeenskap, en ook tot aan die uithoeke van die wêreld. Want daar is mense wat ook ons ondersteuning nodig het. Almal is nie so bevoorreg soos ons in Suid-Afrika, waar ons elke dag die geleentheid het om te reageer op die evangelie nie. Daar is dele van die wêreld wat nog nooit gehoor het nie. En daai mense het nodig dat ons vir hulle sal bid, want dit is hoe ons sy koninkryk laat kom, en ek sien uit om hemel toe te gaan. En dit is hoe ons daai oomblik wanneer die Here ons kom haal kan versnel deur te bid vir deurbrake. Dit is 'n ding wat 'n verskil maak. As ons bid vir 'n plek, ons stad of ons omgewing, ons skool, maak dit 'n verskil. In die geestesrealm maak die gebed van gelowiges 'n verskil. En wanneer ons bid, is dit soos om grond voor te berei vir wanneer ons of iemand saam met ons uitgaan en uitreik en vir iemand spesifiek of vir 'n hele area vertel van die Here. Die gebed is wat dit voorberei en ook tot sukses laat gebeur. Ons is so opgewonde oor ons 15-jarige seun wat op die oomblik in 'n die omgewing is maar baie donker. by die skool partykeer en hulle het nou begin bid. Eers was hulle net 2 wat saam gebid het en toe is hulle 4 en nou is hulle al 'n hele klomp wat saam bid en ek het die voorreg gehad in my eie lewe toe ons in standaard 7 destyds het ons nog gepraat van die standaards, in standaard 7 begin saam met bid het, was ons ook 2, later was ons 4, later het ons in die auditorium saam begin bid vir ons skool en vir mekaar. Ons het nie eers geweet hoe nie, maar ons het gebid. Ons het geweet, ons het gebid. En later kon hulle, as die skoolklok lui, kon hulle nie die saal begin nie, want ons het nog nie klaar gebid nie. So begin net bid. Al weet jy nie mooi hoe nie, begin net bid. Die Heilige Gees in jou gaan vir jou leer. Ja, en soos daar staan in 1 Tessalonisense 5 vers 17, bid gedurig. So die vraag is waarvoor en vir wie gaan jy nou onderneem om te bid? Gaan nou na die beskrywing van die video om vandag se vrae deur te werk.